Goeiedag en is weer lekker om met die boere te gesels en lyk vir my uiteindelik wil die koringprys sy kop lig. Ek het so rukkie terug gesê, onthou voedselprodusente soos Premier en Tiger Brands en Astral Foods, hulle doen wonderlik, want hoekom? Hulle kry die produk wat hulle vir die diere voer soos hoenders en daardie tipe dier absoluut goedkoop en selfs vir brood Premier Foods, hulle kry hulle brood sommer lekker goedkoop gebak. Maar ons weet altyd niks gaan af in 'n reguit lyn nie. Nou ek wil julle hierdie grafiek wys. Hier's 'n ou tegniese amper kan jy sê model wat werk en kyk hier, dis die stochastiese indikator. Dis maar net om te sê as 'n aandeel of 'n instrument te ver geval het, dan kom hy onder. Dan sit nie baie lank nie, dan begin hy bietjie lewe kry na boontoe. Dis presies wat gebeur het. Hy het so wippie gekry, maar toe hy nou die dag weer terugkom, toe val koring sommer baie van alles hier van 5900 na 5800 rand. Maar kyk nou wat gebeur en dit is eintlik wat ek julle wil wys. In tegniese ontleding kyk ons baie keer na 'n laagtepunt op die stochasties en daai laagtepunt kan julle sien is so bietjie hoër. Dit beteken dat daar 'n positiewe tegniese, amper kan jy sê, diversie is of 'n afwyking is. En dit beteken dat hierdie stochasties sê eintlik vir jou, hier is kopers wat in die omgewing is en hulle stel dalk belang in koring om te koop. Nou ja, onthou hierdie is die Maart kontrak, die Desember kontrak het basies uitgeloop. So almal kyk nou na die Maart kontrak. Dis hoekom julle nou sal sien, hier's nie baie data hier nie, want die Maart kontrak het nog nie baie geloop nie, maar ons het hierdie tendenslyn het ons gebreek. Dit was die ou weerstandslyn hierso. Hy het gelê by 5880. Hy het nou verander in 'n steen. En kyk hierdie pragtige kers, daar's geen puitjie daarbo wat uitdruk nie. En dit beteken dis 'n sterk bleskopkers. Nou wat is 'n bleskopkers? 'n Bleskopkers is vir iemand wat lekker slim is, het wat baie wysheid het, wat baie gesukkel het en skielik het die prys om hier van 58 na 59 in 'n kwessie van 3 dae beweeg. Nou ek wil amper sê koring kan baie maklik vinnig beweeg en hy kan teruggaan hier na hierdie 6100 vlakke, daar waar hy gekonsolideer het op die vorige termynkontrak. Maar kyk 'n bietjie hier, ons eerste volgende weerstand gaan wees by 5925 en dan die volgende een sal die hoogtepunt wees van hierdie kers 5952 en dan dink ek lê hierdie groot weerstand hier by 6000 rand. Hoekom? Julle kan sien daar's 'n klomp kerse. Wat is kerse? Kerse beteken maar net die emosie in die mark. Daar's 'n klomp kerse wat hier by 6000 so gebou het en dit sê eintlik vir jou dat daardie kerse nie seker was of dit wou op of af nie en dit het toe later verander in 'n weerstand. Die prys het na onder gedaal, so ek wil amper sê by 6000 rand, dis nie baie ver nie, dis omtrent sê nou maar 100 rand van huidige vlakke af. By 6000 rand kan jy baie maklik kry dat die prys eers 'n bietjie hard werk, maar as hy daar boontoe breek en hy gaan op, dan kan jy baie maklik vlakke kry van 6160, selfs 6200 rand. En hoekom? Want die koringprys het terdee pak slaag gekry vir maande en ons weet baie boere kan nie vir hierdie pryse betaal nie. So as jy wil koop, koop bo hierdie vlak, sê maar 5880 en dit is 'n lekker sterk weerstandsvlak. My keerverlies sal die laagtepunt van hierdie kers wees, 5845 rand en gebruik hierdie teikens na bo. Maar skielik lyk dit of koper wat, ag, koring, nie koper nie. Wel, dit kan dalk koper word vir boere as hy lekker styg. Koring wat so onder druk was, skielik begin 'n lewe kry en begin 'n momentum kry na boontoe en ons sien hierdie wonderlike beweging sommer vinnig, want daar was hulle teken hierdie sterk bulkers dat daar beweging was, die beere het weer ingekom, afgeverkoop, daar's 'n naaldekokerkersie, maar hierdie bleskopkers sê vir my, daar's kopers wat ernstig is, wat hierdie produk wil koop. So hou by daai keerverlies, die keerverlies lê by 5845, dis die laagtepunt van daai kers en dalk, maar dalk net kan die arme moedelose koringboere uiteindelik 'n saak van verligtingssaak, maar die sleutel lê by hierdie stochasties, hy maak 'n hoër laagtepunt, dalk lê dit die sleutel om te sê, ons kan hoër beweeg. Nou ja, besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons kuier weer.